Markus 15 vers 1 tot 20. Jesus voor Pilatus. En dadelik vroeg in die môre het die owerpriesters saam met die ouderlinge en skrifgeleerders en die hele raad 'n besluit geneem, en nadat hulle Jesus geboei het, het hulle hom weggelei en aan Pilatus oorgelewer. En Pilatus het hom gevra: "Is u die koning van die Jode?" En hy het geantwoord en vir hom gesê: "U sê dit." En die owerpriesters het baie beskuldigings teen hom ingebring. En Pilatus het hom weer gevra en gesê: "Antwoord u niks nie? Kyk hoe baie getuienisse hulle teen u inbring." Maar Jesus het niks meer geantwoord nie, sodat Pilatus hom verwonder het. En op die fees was hy gewoond om een gevangene, die een wat hulle gevra het, vir hulle los te laat. En daar was 'n sekere Barabbas, wat met mede-oproermakers in die gevangenis was, en hulle het in die opstand 'n moord begaan. En die skare het geskreeu en begin vra dat hy vir hulle sou doen soos altyd. Toe antwoord Pilatus en sê vir hulle: "Wil julle hê dat ek vir julle die koning van die Jode moet loslaat?" Want hy het geweet dat die owerpriesters hom uit nydigheid oorgelewer het, maar die owerpriesters het die skare aangehits dat hy liewer Barabbas vir hulle moes loslaat. Toe antwoord Pilatus weer en sê vir hulle: "Wat wil julle dan hê moet ek doen met hom wat julle koning van die Jode noem?" En hulle skreeu weer: "Kruisig hom." Maar Pilatus sê vir hulle: "Watter kwaad het hy dan gedoen?" Hulle skreeu toe nog harder: "Kruisig hom." En omdat Pilatus aan die skare hulle sin wou gee, het hy Barabbas vir hulle losgelaat, en nadat hy Jesus laat gesel het, het hy hom oorgelewer om gekruisig te word. Toe lei die soldate hom weg in die binneplaas. Dit is die gouverneur se paleis, en hulle roep die hele leerafdeling bymekaar en trek hom 'n purperkleed aan en vleg 'n kroon van dorings en sit dit vir hom op. En hulle begin hom begroet: "Wees gegroet, koning van die Jode." En hulle slaan hom met 'n riet op die hoof en spoeg op hom en val op die knieë en bring hom hulde. En toe hulle hom bespot het, trek hulle hom die purperkleed uit en trek hom sy klere aan. En hulle lei hom weg om hom te kruisig.